Goeiemôre julle, dis tyd vir Dinsdag Inspirasie en ek wil vandag vir jou vra, waarop bou jy jou lewe? Wat is dit wat jou dryf in die lewe? Alwyn het hierdie week naweek met ons gepraat in die kerk, hy het gepraat oor Paulus wat 'n doring in die vlees gehad het. En dan kla Paulus by die Here oor dit en sê dit is vir hom swaar en die Here sê vir hom, my genade is vir jou genoeg. En Paulus aanvaar dit dan so. Hoe is dit vir Paulus moontlik? Hoekom kan hy dit net maklik aanvaar en okay wees met hierdie antwoord? Die antwoord daarvoor is omdat Paulus se lewe op die regte ding gebou was. Paulus was gewortel en geanker in Christus Jesus. Jesus aan die einde van een van sy langste preke in Matteus 5 tot 7 eindig dan af in Matteus 7 vers 24 tot 27 met die volgende woorde. Elkeen dan wat hierdie woorde van my hoor en daarvolgens handel, kan vergelyk word met 'n verstandige man wat sy huis op rots gebou het. Die stortreën het geval, die vloedwaters het afgekom, wind het teen daardie huis gewaai en daarin geruk, en tog het dit nie ingestort nie, want die fondament was op rots, was op Christus. En elkeen wat hierdie woorde van my hoor en nie daarvolgens handel nie, kan vergelyk word met 'n dwaas wat sy huis op sand gebou het. Die stortreën het geval, vloedwaters het gekom, wind het in daardie huis gewaai en daarin geruk en die huis het ingestort en is heeltemal verwoes. Paulus was in Christus gewortel. Paulus se fondament was Christus. Die een wat hy oorspronklik vervolg het, is die een wat sy rots geword het waarop hy gebou het. Waarop bou jy? Waarop bou jy jou lewe? Waarop rig jy jou lewe? As dit nie op Christus is nie, as jy nie 'n vaste fondament het nie, dan sou hierdie jaar vir jou baie rof gewees het. Inteendeel, die jaar was vir ons almal baie rof, maar dies wat in Christus geanker is, wat op hom hulle lewens bou, hulle huise is 10 teen 1, die wat staande gebly het. Ten spyte van swaarkry, ten spyte van die dorings in hulle vlees, soos Paulus ook ervaar het, is hulle dies wat staande gebly het. Ek wil jou uitnooi om, as jy dalk hierdie jaar erg ervaar het, om, of dalk selfs hierdie week al 'n bietjie rof ervaar het, begin jou lewe op Jesus bou. Begin jou lewe op hierdie vaste fondament bou. Dit sal al die verskil maak wanneer die stormwinde kom. En weet julle wat? Die stormwinde kom vir almal. Nie net vir die ou wat sy huis op sand is nie, maar vir almal. Sorg dat jou fondament reg is. Gaan bou op Jesus. Lekker dag vir jou verder.